Die naam wat julle in die agtergrond hoor, that is the sound of victory, people. En ons skool se aanloop tot ons heel eerste T20 kampioenskapstitel. Here we go! Die skool het die kuns- en kultuurbegroting gesny. Alles. Dis dieselfde ding, oor en oor. Julle kan eenvoudig net nie vir sport gee nie. Vrye markstelsel. Hoekom verkoop julle nie kaartjies nie? Dan kan julle mos die konsert opvoer op julle eie terme. Ons moet 500 kaartjies verkoop. My gunsteling sosiale media projek. Laaste een by my houseparty, so lymse drama druk. Glo my, jy sal Nooit. Marie, Hy het nie nodig om deur matriek te kom nie, juffrou. Paar seisoene in die IPL en jy set for life. Daar gaan jou enigste hoop. High School Musical. Klik jou ego, vra vir hulp. How's it? Praat met my. Ek kort ekstra wiskundeklasse En en ek het jou nodig om dit vir my te gee. wie is die gewildste ouetjie in ons skool? Marco Maree. Exactly. Sal jy Romeo in ons play speel? In ruil vir wiskundeklasse. Ja. Asseblief. So, drama. So, cricket. As die bouler aan hardloop kom. Alles beweeg so slow motion. As jy op die verhoog staan met die lig in jou oë, is dit asof daar hierdie onsigbare energie saam met jou asemhaal. Okay, jy wen. Ek's in. Tyler. Is jy seker? Marco, het jy jou kop verloor? Jy hoef nie bekommerd te wees nie. Jy joke. Laat jy my lag. Dit was awkward. Jy is awkward. Gaan ons nog reus?